Ons almagtige God en Hemelse Vader, open ons geestelike oë asseblief. Want ons het afvallig geraak, Vader. Ja, Here, die afvalligheid oortuig ons met die woorde: Ek kan enige tyd wanneer ek lus het, dit regmaak met U. Ek hoef dit nie soos nou te doen nie. Want ek is nie nou gereed nie. Ek is nie kwaad vir God nie. Nee, Vader, ek is nie kwaad vir jou. Maar my vriende van hierdie wêreld het my nou meer nodig. Ek het nou nog tyd nodig om myself te wil geniet. Ek is nog jonk. Ek weet, Vader, jy is liefdevol en genadig. Maar wanneer ek reg is, sal ek na U toe kom, Vader. En ek, Vader, weet wanneer die tyd reg is. Geliefdes, is dit jou standhouding en punt is dit 'n baie groot fout. Daar staan absolute, massiewe groot gevaar in louheid. Onthou, jy is warm of is jy koud. Dit beteken nie God het hom weggedraai van jou af nie. Omdat jy afvallig geraak het, omdat jy lou warm geraak het, omdat hy sê in die woord, in die boek van Openbaring, as jy lou warm is, spieg ek jou uit nie. Sy genade is nog steeds vir almal. Die bloed van Jesus Christus sal nooit, immersmaal nooit, sy krag verloor vir die sondaar nie. Maar koudheid het 'n kragtige en voorspelbare uitwerking. Geestelike koudheid veroorsaak verharding van die hart. Daarom moet ek en u seker maak dat ons wel in die ry staan. Ja, dat ons wel in die ry is vir God se genade. Ek seën julle. Amen. Shalom.